As jy vanmôre voel, Here, ek wil die stem hoor en ek wil gehoorsaam wees aan die stem. Nie saak wie het hierdie perfekte lewens geleef nie. Dit maak nie saak wie lyk op die oog reg nie. Dit maak saak vandag, wie is jy en wie is sy wat vandag sê, Here, hier is ek, ek sal gehoorsaam wees, ek rapporteer, ek meld aan. Ek wil vandag vir u vra, elkeen wat vandag hier is, wat sê, Here, ek dank U dat ek die lig kon sien, ek dank U dat mense in my kon nader, ek dank U dat ek by hierdie plek kon uitkom, hierdie miracle place, hier waar die Here werk, hierso by School of Fire waar God met mense werk, jong mense se lewens verander. Dankie Here dat ek hier kon uitkom, maar al hierdie goed is wonderlik, maar vandag wil ek aanmeld, ek wil die stem hoor. As jy vanmôre voel, Here, ek wil die stem hoor en ek wil gehoorsaam wees aan die stem. Here, ek wil meer hoor as net oom Roye se stem. Ek wil meer hoor as net hulle wat ons leer se stemme. Ek wil u stem hoor. Ek wil vas staan op die roeping waartoe u my geroep het. Daardie God wat hy ons van vertel, ek wil homself deelagtig word. As jy vandag voel, Here, hier is ek, ek wil inval, wil ek u vra, staan gou op jou voete. Kom ons staan dan op ons voete. U wat voel, Here, ek wil nie net sien nie, maar ek wil hoor. Ek wil hoor wat die stem van die Here sê. Staan gou op jou voete. Jy moet nie net staan omdat die res staan nie. Jy moet staan omdat jy vanmôre voel, Here, ek wil u stem hoor. Ek weet daar's iets meer. Daar's meer vir my. Daar's meer vir my in stoor. Daar's vir my meer. Ek sê vandag vir jou, jy wat live hier kyk, luister vanmôre die woord van die Here. Baie het jy die lig gesien, maar dit het tyd geword dat jy die stem van die koning moet hoor. Dis nou tyd om na sy stem te luister. In hierdie tyd waarin ons beweeg, hoor volk van die Here, die woord van die Here sê, baie sal hulle voordoen as die engel van die lig. Daar sal baie ligte kom. Maar die stem van God sal die verskil wees. Vanmôre, Vader, kom bid ek vir elkeen wat nou staan in hierdie plek, elkeen wat nou live ingeskakel is, elkeen wat op watse platform hierdie boodskap hoor. Here, laat U vanmôre manne sal optel, laat U Saulusse sal verander in Paulusse. Laat U vanmôre ons sal help om gehoorsaamheid uit te leef. Ja, Here, dit voel donker om my, maar dis die proses van verandering. Help ons om gehoorsaam te wees aan die stem. Help ons om te hoor wat die Gees van God sê. Help ons vanmôre, laat ons besef, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor U. Lord, it is all about you. Dit gaan net oor U. Maar vanmôre wil ons ag gee op die stem van die Meester. Gehoorsaamheid is vanmôre jou sleutel. Hoor die woord van die Here. Gehoorsaamheid is jou sleutel tot jou bediening. Hoor vanmôre, elkeen wat hier is, luister mooi. Gehoorsaamheid aan die woord van die Here is vanmôre die sleutel wat die deur vir jou oopsluit. Jy het die sleutel. Niemand kan dit vir jou oop of toesluit nie. Nie eers hierdie snaakse sektes en gelowe wat voel hulle sluit hemel oop of toe nie. Niemand sluit vir jou die hemel oop of toe, behalwe jouself vanmôre nie. Jesus het dit vir ons bewerkstellig. Jy die keuse of jy in sy voetstappe gaan volg. Vanmôre vra ek vir jou. Here, ek bid dat U elkeen wat nou hier staan sal aanraak. Ek bid dat U bedienings sal bevestig. Ek bid dat U U woord sal bevestig deur wonders en tekens. Here, laat mense in die bediening sal staan soos nooit van tevore nie. Laat hulle sal hoor wat die Gees van God aan die gemeente sê. Laat hulle sal hoor en ag gee op die roepstem van die Meester. Ek bid op hierdie oomblik in die naam van Jesus Christus dat die heerlikheid van U geopenbaar sal word. Here, ons wil nie net meer sien nie. Ons wil hoor, ons wil deelagtig word, ons wil ervaar deur die krag van die Heilige Gees. Halleluja, ons soek vanmôre die invulling van die Heilige Gees en met vuur sal hy ons doop, hy sal ons bekragtig om te sê, so sê die Here. Sabaronda kasababayendai, kirabayenda kashandai. Nie deur krag of deur geweld, maar deur my Gees, so spreek die Here. Vanmôre het jy die keuse. Ek staan by harte en ek klop vanmôre, maar jy moet oopmaak. Jy kan die regte rol vertolk. Jy kan dit reg mimiek, jy kan dit reg speel, jy kan dit reg voormaak. Jy kan dit voordra voor mense, baie mooi. Maar God ken vanmôre jou hart. Paulus skryf mooi. Hy sê dis nie hy wat 'n Jood is wat dit in die openbaar is nie, maar is hy wat dit in die geheim is. Hoor vanmôre God se stem in die geheim. Hoor sy stem in die openbaar en spreek vanmôre, soos die woord sê, woorde van God asof God self spreek in Jesus naam. Mag Here u salf, mag Here u seën. Ons is nou maar eenmaal geseëndes van die Here. As God seën, kan niemand keer nie. As God seën, is dit waarlik geseën. Vanmôre sê ek vir jou, jy's geroep as die kop en nie die stert nie. Jy's geroep vanmôre as 'n koningsseun om voor te loop en nie agterna te sleep nie. Die wêreld wil hê ons moet agterna sleep. Hoor vanmôre, kinders van God, ons is geroep om voor te loop. Waartoe sal 'n blinde die blindes lei? Maar hy wat siende is vanmôre, sal hulle lei in die naam van Jesus, in gees en in waarheid, en die volk sal weet God is met ons. Kom ons gee die Here eer vanmôre. Amen en amen.